Welkom by Podlitiek. Ek is Ernst van en saam met in die ateljee is en Daniël. En in vandag se episode, Geloof en die staat, die ekonomie geskaad, self wat die DA verlaat. Nou ja, kom ons aan ons hierdie week se politiek en ons spring weg met die eerste onderwerp geloof in die staat. Ernst, dis 'n bietjie 'n kwessie wat nou interessant geraak het na die verkiesing, né? Ja, ek is eintlik verbaas, dis iets wat opkom in Suid-Afrika as jy kyk na die hoeveelheid gelowige mense in Suid-Afrika en hoe dit die politiek regtig so op so 'n klein vlak eintlik affekteer. Ek dink dit is een van die regte groot debatte wat ons hoef te hê nie, maar op dieselfde tyd is nog steeds 'n baie interessante gesprek om te hê. So waar dit alles begin het was, Gerf van Onselen het 'n tweet so 'n tydjie terug gemaak, waar hy, en sonder op sy storie vas te sit, maar net vir bietjie konteks. Hy het 'n tweet gemaak waar hy gereageer het op die president van die ACDP, wat baie bly was die president van die ACDP was baie bly om te sien dat Mogoeng gebid het in die parlement, en hy het gesê dis 'n stap in die regte rigting, en dit gaan miskien die land vir jou op die regte pad kry. Iets in daai lyn. En toe het Gerf geantwoord in 'n baie sarkastiese en eintlik baie disrespekvolle manier in terme van geloof teenoor die tweet. En sonder vir spesifiek te sê wat hy gesê het hy eintlik vir die president van die ACDP aangeval en gesê, maar hierdie is nie die pad wat ons moet gaan nie, daar geloof moet niks te doen hê met politiek of met die parlement nie. En toe daar iemand van die DA op hom gereageer en gesê, maar dit is disrespekvol teenoor. So toe hy gereageer, baie ordentlik gereageer op Gerf en gesê dit is nie baie ordentlike of appropriate manier wat hy sy punt probeer maak nie. Dit is nie takvol En toe het Gerf maar net aangegaan. Toe het hy eintlik maar net gedouble down daarop en gesê, maar daar moet geen geloof in die politiek wees nie, en hy glo nie in magic nie, dink ek was sy woorde. Ja, maar wat en toe nou later en toe vergelyk hy Christendom met geloof in Baal en Zeus. Maar toe kort daarna hierdie week se nuutste verwikkeling is toe Gerf nou verder gegaan en hy toe op die openbare beskermer se tweet waar die openbare beskermer sê sy voel sy is geplaas in hierdie posisie as openbare beskermer, dat dit is 'n roeping, en dat as hy nie meer openbare beskermer gaan wees nie, dan is dit duidelik God se wil wat besig is om uit te speel hierso. As hulle my kan toelaat met 'n oomblik hier, sê Niall Ferguson, 'n bekende Skotse historikus. Hy is 'n ekonomiese historikus. Ja, hy werk by die Hoover Instituut saam met Ernst wat al gewerk, so 'n regtig 'n geleerde man, en hy het gesê, onthou, van al die mense wat gelewe het in die wêreldgeskiedenis, lewe daar op hierdie oomblik maar 7%, en om 93% van ons gedeelde ervarings en kennis net weg te gooi, is 'n baie gevaarlike en 'n selfsugtige benadering tot onsself. Ek glo ook dit was hy wat gesê het, elke generasie glo hulle slimmer as die vorige generasie en wyser as die volgende generasie. En daar's verskriklik baie gedoen op die veld van gelowige verdraagsaamheid, anglisisme is toleransie, maar die idee van religious tolerance. En dit kom van John Locke af. John Locke wat gebore is 20 jaar voordat Jan van Riebeeck in hierdie land aangekom het. In 'n tyd toe Europa besig was om homself uitmekaar uit te skeer as gevolg van die verskille tussen Katolicisme en Lutheranisme en Protestantisme en die Calvinistiese sin, was John Locke iemand wat gesê daar behoort gelowige verdraagsaamheid te wees. En wat Gerrit van Onselen moet besef is dat sy opmerking is nie 'n nuwe opmerking nie, dis iets waarmee Thomas Jefferson verskriklik gesukkel het aan die begin van die Amerikaanse staat. En die gevolg was dat 'n mens kan sê, weet jy wat, ons moet deeglik bewus wees daarvan dat by verre die meerderheid in hierdie land assosieer as gelowig. En ek stem saam met Gerrit van Onselen dat ons nie 'n teokrasie moet wees, dat ons moet sê, ek gooi net al die grondwet uit, dit gaan vir my suiwer net wat sê die Bybel oor praktiese alledaagse sake. Natuurlik nie, ek dink die mense het 'n gesonde verstand gekry om daarmee te kan werk. Maar jy kan nie so ver gaan as om so onverdraagsaam te wees teenoor geloof, dat dit eintlik maar die teenoorgestelde effek het nie. Ja, en wat ek hierso sien is regtig, en ons het gister hieroor gepraat, die idee van, as jy 'n punt oor geloof in die staat wil maak, dan maak jy 'n punt oor geloof in die staat, maar hierdie het meer vir my gelyk, en vir die meerderheid mense het dit ook so gelees,
as eintlik maar net 'n fasaad om godsdienst aan te val. Onder die idee van hy probeer nou die verskil of die skeiding tussen staat en geloof beskerm, maar eintlik is 80% van sy wat hy probeer bereik is om eintlik maar net mense wat gelowig is te spot. Kyk julle, ek hou van my staat en my kerk so geskei so wat ek hou van sosialiste aan die realiteit. En die punt is, ek dink regtig dis iets wat ons in Suid-Afrika moet bevorder, maar wat Gareth besig is om te sê en wat baie mense op sosiale media besig is om te sê as hulle so ooreageer, is dat daar's hierdie dreigende gevaar. En kom ons wees met mekaar eerlik, geloof is nie besig om 'n groot enorme negatiewe of 'n nadeel te hê op ons land, op ons staat, op ons ekonomie nie. Dit is regtig nie die probleem wat ons het nie, en om te maak asof dit is, dink ek is regtig, soos wat jy sê, Ernst, is eintlik maar net 'n gemaskerde poging om geloof aan te val. Ek dink regtig nie dat geloof hou hierdie groot dreigement, selfs al is jy ateïs, behoort is redelik duidelik om te sien dat geloof is nie hierdie groot dreigement op die oomblik nie. Die Suid-Afrikaanse regering is nie besig om te beweeg na 'n plek toe waar hulle jou as ateïs, jou vryhede gaan begin inperk en begin bedreig. Presies, en inteendeel, dis ook nie asof daar hierdie een dominante geloof is wat hierdie groot, jy weet, 'n nadeel vir Suid-Afrika inhou nie. En 'n vriend van ons het dit op Twitter baie, Herman Pretoria, het dit baie mooi vir my gestel. Hy het gesê, ons moet onderskei tussen 'n sekulêre staat, wat ek dink meeste van ons aanhangers van is, en 'n ateïstiese staat. En dit is twee verskillende dinge. 'n Sekulêre staat sê dat die staat en die kerk is geskei, maar dat ons duld is eintlik 'n slegte woord, maar die punt is dat ons is heeltemal gemaklik met geloof wat beoefen word. Jy kan net nie geforseer word om 'n geloof te beoefen nie. So Mogoeng as 'n Christen wat ook die regter, die hoofregter van die land is, kan gaan en bid voordat hy by parlement is. So ek verstaan eintlik nie. Hierdie is liberale beginsels, julle. Dis wat jy sê, Paul, dis verdraagsaamheid, dis 'n liberale beginsel. Hoekom is ons ewe skielik besig om moeilikheid daar te doen? Ja, ek sê 100% saam, maar 'n groot verskil tussen 'n sekulêre staat en 'n ateïstiese staat, en as ek derde ding kan ingooi, en 'n teokrasie. Niemand hierso sê dat ons moet die grondwet weggooi en die Bybel gebruik, maar wat ons moet sê is, as jy gelowig wil wees en as dit 'n impak het op die manier hoe jy die wêreld sien, dan is dit nie noodwendig 'n wesenlike probleem nie. Inteendeel, al die presidente na my kennis van 1994 af het gekies om die eed te sweer met die hand op die Bybel in plaas van om net die onderneming te maak daarsonder. En dit is nie asof ons in mekaar geval het en kyk nie dat dit veel gehelp het vir en sommige ek bedoel, as jy die beste aanhaling wat ek al rakende hierdie gehoor het, is die idee van, en dit klink amper vir my as 'n reaksie op, is hulle neem aanstoot amper tot die feit dat iemand gebid het. En maar ek dink nie daar staan enige iewers in die grondwet dat jy het 'n reg om nie aanstoot geneem te word met enigiets. Ja, jy kan verontwaardig wees as wat jy wil, maar dit is vryheid. Solank as wat dit nie enigiemand se vryhede verminder of inperk nie, en solank as wat dit nie enigiemand se regte oorskry nie, kan ek nie enigsins 'n rede vind hoekom jy so 'n reaksie moet hê op. Net 'n laaste gedagte op hierdie. Ek voel my beginsel hoekom ek voel die staat en die kerk geskei moet word, is letterlik eerstens histories gebaseer, dat ons sien die voordeel van om daai verstandsskeiding te hê deur die eeue heen. En dan tweedens oor dat ek toevallig bly ons in 'n meerderheid Christenland, maar dit is moontlik dat dit nie so is nie, of voor 'n paar jaar verander dit, en dan wil ek hê die staat en die kerk moet geskei wees, maar wat ek nie wil hê nie, is dat wat ook al geloof beoefen word, mense dit nie net kan beoefen, net sonder, daar's geen nadele daaraan nie. Ek bedoel, as jy nou bid voor parlement, wat maak dit saak? Dit is nie veronderstel om so groot probleem te wees nie. En dan miskien net om so 'n laaste dimensie net om dit af te sluit mee, ek dink daar's ook die groot faktor van Gareth se posisie wat hy het, die idee van hy is die hoof van politiek en strategie by die Instituut van Rasseverhoudinge. En as jy daai soort posisie het, dink ek het jy 'n verantwoordelikheid om nie soos ek hom genoem het, hoërskool ateïs op te tree op die internet en mense te bespot en jouself regtig net glad nie professioneel te wees en regtig takloos te wees. En die ding is, die instituut is daar baie mense wat verskriklik gelowig is, liberale mense wat gelowig is, toevallig. So ek verstaan nie hoekom dit noodwendig so gebeur het nie, maar nou ja. Julle natuurlik word vandag se episode met trots geborg deur die Afrikaner Handelshuis. Hoe Afrikaans is jy? Drink jy jou koffie omdat tee te Engels is, of loop jy nog skelm kaalvoet en klop jou eie botter in jou spaartyd? Wel, dan is die grootste Afrikaanse aanlyn winkel net vir jou. Besoek gerus www.afrikander.com
Jy as Podlitiek luisteraar kry 'n R60 afslag met jou volgende aankoop by die grootste Afrikaanse aanlyn winkel indien jy die couponkode Podlitiek gebruik wanneer jy jou betaling maak. So besoek gerus die Afrikaner Handelshuis se webtuiste, die tuiste vir alles Afrikaans. Nou ja, julle kom ons beweeg dan oor na 'n tweede onderwerp toe. Ons almal weet dat daar's groot gatte in ons sakke, nie net in ons sakke nie, maar ook in die land se sakke. Ja, ek hou van dit jy sê gatte in ons sakke. Dis nie gate nie, hierdie getrok nou groot. Ja. Goed, so ons noem hierdie ekonomie geskaad. Nou kom ons kyk net 'n bietjie 'n paar praktiese aanwysers. Ons het 'n 3,2% inkrimping van die ekonomie ervaar. Dit is die dit is die grootste sedert die eerste kwartaal van 2009 toe die hele wêreld in 'n internasionale resessie was. Die hele wêreld is nie tans in 'n internasionale resessie nie. Inteendeel, werkloosheid in Brittanje en Amerika is die laaste wat in 50 jaar was. Ons mynbou is nou amptelik in 'n resessie, en oor die tweede kwartaal in 'n ry wat dit nou so gaan. Vervaardiging is af met 8,8%. Veral petroleumvervaardiging is af en ons is vir die eerste keer in 9 maande oor R15 vir 'n dollar gewees in die afgelope week. Dis alles 'n klomp negatiewe goed en ek dink ek sal nou nog 'n bietjie inligting gee hier, maar die punt is en ek dink julle albei het dit op sosiale media gesê die afgelope week, hierdie idee van die nuwe dageraad, die New Dawn, is sekerlik die meeste leerstellende ding in die wêreld. Hoe Jacob Zuma op industriële skaal geld kon wegsyfer uit die land uit en die ekonomie nog steeds laat groei en Cyril Ramaphosa gaan draf saam met mense in Kaappunt en die ekonomie krimp en hy het 'n paar multimiljard rand besighede wat hy bestuur. En hy het sy mandaat. Ja, hy het nou sy mandaat. Ja, so nee, ek weet nie, ek weet regtig nie wat om hiervan te maak nie. Die maklikste, ons kan nou natuurlik lekker lank oor praat, maar dis interessant, want wat het gebeur in die afgelope 4 of 5 maande, wat het gebeur in die eerste 3 maande van die jaar? Daar was 'n radikale aanval op privaat eiendom en op jou vermoë om kapitaal te skep. Het dit iets om mee te doen? Natuurlik. En ons land is soos die donkie wat net sy voet en sy poot aanhou stamp. Nou sien ons het letterlik in dieselfde week wat ons sien dat SAL kort nou nog geld om uitgebuil te word. Hulle kort nou nog verdere staatsfondse. En dis nou verstaan 'n genasionaliseerde staatsbesitte maatskappy. Besluit ons, weet jy wat, sal dalk 'n goeie idee wees. Kom ons doen dieselfde wat ons met SAL gedoen het met die Reservebank. Verstaan, dit is regtig net dis verby op die punt waar mens eintlik kwaad kan wees daaroor en eintlik moet mens net lag want dit is net eenvoudig. Dis heeltemal simpel. En ek dink iets wat mense moet in ag neem is die feit dat daar is nog steeds mense wat verskonings maak en sê maar byvoorbeeld nou die rand se verswakking is weens buitelandse faktore. Nou ja, daar is buitelandse faktore wat definitief 'n impak daarop gehad het. Maar wat mense moet verstaan is as jy kyk na ander lande wat binne in ons ekonomiese mandjie val of ander lande met dieselfde soort ekonomiese profiel of wêreldprofiel as ons, al hulle geldeenhede het in die afgelope week versterk. So ek dink daai is vir my 'n baie groot teken of dit wys vir my dat in Suid-Afrika is dit definitief ons eie soos jy sê, ons eie skuld dat ons toonstamp en eerder nie een of ander faktore van buite af nie. En die interessante ding is natuurlik dat die ekonomie altyd saam met die politiek loop. Hoekom? Want beleid skep hoe jy jou ekonomie gaan ontwikkel. En dit bring ons by sekerlik ons my tweede minste gunsteling mens op hierdie stadium in Suid-Afrika en dit is Ys Magashule. Hy het gepraat oor kwantitatiewe verligting. Nou kom ons praat gou oor wat is kwantitatiewe verligting. Ek gaan dit so eenvoudig moontlik probeer verduidelik met die bietjie ekonomiese kennis wat ek het. Maar dit beteken dat jy meer geld druk, so daar's meer geld in omloop, so jy het korttermyn ekonomiese groei. Maar wat dit natuurlik beteken wanneer daar meer geld is vir dieselfde produk, dan druk dit inflasie op en dit beteken dat jou geld minder werd is. So ons maak amper vrede daarmee dat ons R20 vir 'n dollar gaan betaal, sodat ons 1 kwartaal 'n bietjie vinnige ekonomiese groei kan hê. Dit is 'n baie korttermyn strategie en dit kan natuurlik groot gevolge hê. Maar wat die ANC dikwels doen en hulle doen dit, wel dis eintlik 'n politieke skuif wat mense eintlik nou al vir millennium sien, is dat 'n party of dat die party aan bewind 'n rooksein sal uitstuur en hulle sal kyk hoe reageer mense hierop. En ek dink hierdie ding van kwantitatiewe verligting is iets wat hulle regtig oorweeg het. En toe skop die finansiële sektor so hard terug dat hulle toe kom Tito Mboweni uit en sê nee, dit is nie ons mandaat nie, dis nie dit nie, dis nie dat nie. Hy sê hy was gehack. Ja, hy sê nou dat dit moes iemand anders gewees het en hulle blameer vir Karel Neels, maar hy sê hy was by die tandarts. Hoe belaglik is dit? Die punt is dat dit was die ANC se plan gewees en toe kry hulle al hierdie weerstand teen dit en nou maak hulle asof dit nou al hierdie ander redes gehad het.
Die lank en die kort is ons ekonomie kry verskriklik swaar en die direkte rede daarvoor is as gevolg van swak beleidsbesluite. Ja. En die feit dat beleidsbesluite so groot invloed het op die ekonomie. Maar kom ons wees eerlik, ja, die ekonomie die beleidsbesluite het die direkte invloed op die ekonomie, maar dit is tragies dat dit die verstaan die stand van sake is. Mens wens eintlik dat die staat en die regering het minder mag en minder invloed, dat wanneer hulle simpel besluite neem, dit nie so groot invloed het op die ekonomie nie. Want die punt is, die staat kan nie die ekonomie aanhelp nie. Die staat kan nie werk skep nie. Dit is letterlik nie binne die funksies van die staat nie. Wel, ja, iets wat ek net baie snaaks vind is 'n paar maande terug het ons nie vir Cyril Ramaphosa gesien waar hy die privaat sektor smeek om meer werke te skep nie. Hy het gesê dit is julle moet net ook julle deel doen. Die regering kan dit nie op hulle eie doen nie. Sê ek vir hom. Dankie kapitalis. Die staat is 'n regtig useless werkskepper en die staat is regtig sleg om ekonomiese aktiwiteite te bevorder. Die punt is, dis nie hoe dit veronderstel is om te werk nie. Mense wat werk skep, mense wat vir mense produkte gee en dienste lewer, is privaat besighede en dis waar dit behoort te lê. En die feit dat wanneer Tito Mboweni simpel goed sê en dit ons so erg tref, wys vir jou dat daar's eenvoudig te veel mag by die staat en by ons amptenare. Jy kan nie van die privaat sektor verwag om werk te skep en op dieselfde tyd vir hulle nog potjie met grondonteiening en nie dat hulle nie bedreig, hoë belasting, slegte arbeidsregulasies. Ja, dit is eintlik dit is so 'n ongelooflike narre wêreld wat ons op die oomblik. Net vinnig om af te sluit vir my kant, ek het gesien gister toe het die Spectator Index wat 'n baie oulike sosiale media rekening is wat jy gerus kan volg, gesê dat dit vat 45 dae in Suid-Afrika, is van die hoogste in die wêreld om 'n besigheid op die been te bring. Dit beteken vir 'n maand en 'n half gaan 'n persoon sukkel om 'n besigheid op die been te bring en dan sit nie te sê dan sit nou nog eers in ag geneem die onsekerheid oor privaat eiendom van die grond waarop jy besigheid bou, kan jy dit nog oor 15 jaar besit nie, oor die arbeidsregulasies nie, oor hoe jou maatskappy besit word nie, word nou nog verder bepaal en beïnvloed deur goed soos BEE. Dit is letterlik byna onmoontlik om werk te skep in Suid-Afrika. En volgens dieselfde statistiek in Nieu-Seeland vat dit 'n halwe dag om 'n besigheid te begin. Dit is hoe dit behoort te wees. Nee, ons het 'n redelike volle episode wat nog kom, so ek sluit hierdie net af deur te sê miskien kan tegnologie soos Bitcoin eweskielik maak dat dit nie regtig meer vir ons saak maak wat doen die rand nie en die wêreld beweeg natuurlik na 'n interessante plek toe. Gepraat van goed wat na 'n interessante plek toe beweeg, praat ons hierdie week verder oor die DA en ek verstaan Daniël dat James Selfe sy posisie verlaat het. Ja, vir die luisteraars wat nie weet nie, James Selfe is die CEO, die hoofuitvoerende beampte van die DA gewees. Hy was hulle praat van hulle Federalehoof. En James Selfe was vir 19 jaar in hierdie posisie gewees en mense moet nie onderskat dat meneer Selfe was 10-1 die magtigste persoon in die DA gewees nie. Die leier van die party is maar net die politieke leier. Die hoof van die federale hoof van die DA is die persoon wat die institusionele mag het. Dis die persoon wat die ratte van die organisasie beheer en bestuur en meneer Selfe was regtig 'n baie invloedryke persoon in die party gewees. En hy het hierdie week aangekondig dat hy in Oktober van hierdie posisie gaan verlaat en hy gaan nou, ek dink, die hoof van die regeringseenheid wees, die governance unit is waarvan hulle praat. Wat ek dink hierdie 'n teken van is julle sal onthou dat so 2 weke terug het ons gepraat oor Jonathan Mokes, die hoofstrateeg van die DA wat bedank het. Ons het mense soos Gwenya gesien wat uit die party het besluit om nie 'n parlementsposisie op te neem nie. Daar's allerlei klomp mense wat so stil maar besig is om die party te verlaat. En ek dink dit is 'n teken van die breër tendens wat ons al vir weke lank bespreek, dat die DA is regtig besig om sy siel te verloor, om sy liberale wortels absoluut prys te gee. En ja, jy het gister nog daarna wat jy opgemerk dat as jy die DA is en jy kyk na die vorige verkiesing, is hierdie nie regtig 'n skokkende ontwikkeling nie. Die feit dat as jy kyk na wat sy posisie was en die feit na hoe hulle die afgelope verkiesing die ondersteuning wat hulle gekry het, is hierdie nie regtig iets wat vir mense nêrens uitkom uit die blou lug uit nie. Dit is eintlik iets wat nogal baie voorspelbaar is. Iets wat tog hartseer is die feit dat ons so 'n bietjie leemte in die werklik liberale sy kry. En natuurlik, ek dink as liberalisme te ver gaan, dan neig mense natuurlik baie ver links en het ander interessante impakte. Maar mens kort 'n party wat in die weste klem plaas op individuele regte en wat die klem plaas op die individu, soos wat liberale partye regkry om te doen. Probleem vir Suid-Afrika is as ons werklik liberale party verloor, 'n party wat opgebou is deur Ellen Pate en deur Helen Suzman
en wat oor die jare baie verskillende name gehad het, dan is dit nadelig vir die politieke spektrum. Want jy kry mense soos Boemziele van Dam wat dan ewe skielik in beheer staan van die DA se beleid. Mense soos Gwenya wat op sy geskei word wat nie rassigheid voorgestaan het. En dan op die einde van die dag kry jy letterlik 'n ANC light. Ja, hierdie week het Musi Memani gesê hy wens die DA-ondersteuners word soos ANC-ondersteuners. ek hoe meer duidelik wil jy hê dat die party is besig om te skuif en die party is absoluut besig om net 'n tweede span van die ANC te word. Wel die DA-ondersteuners gaan soos ANC-ondersteuners word in die sin dat hulle nie vir die DA gaan stem nie. Hulle sal later veel eerder vir die ANC stem, want ten minste kry jy dan die real deal. Maar eerder is wat jy 'n Chinese weergawe daarvan. Die Chinese weergawe op hierdie punt klink iets wat ek dink nogal baie mense miskyk, maar ek neem hulle ook nie kwaadlik nie, maar dit is jy moet nogal bietjie grawe om dit te sien, jy moet bietjie diep kyk. En dit is die burgeroorlog wat in die DA aan die gang is. Ek sien dit baie duidelik in terme van, om dit baie kort te hou, die mense wat hulle dissiplinêre stappe teenneem, kom van 'n baie spesifieke denkeskool af. Ja. En die mense wat nie gedissiplineer word nie, wat eintlik wat baie mense dink dit verdien, kry nie enige dissipline stappe teen hulle nie, en hulle kom ook van 'n baie spesifieke denkskool af. En ek gaan nou vir julle, en dan die mense wat gestraf word, Michael Kado en Kauchalia of ek Geloof baie interessant om te kyk na hoekom hulle gestraf word. Altyd van hulle het die breë kerk van intersectionalism of die intersectionaliteit aangeval. Of mense wat binne in daai denkskool is aangeval. In die geval van Michael Kado was dit hy het nou wel 'n onbeskofte grappie oor Pieter Howes gemaak wat oorlede is hierdie jaar. En Kauchalia het hy het vir Eusebius het hy 'n woman scorned genoem, wat belaglik is, want dit mense gesê dit is 'n homophobic slur wat vir my ongelooflik is om eers my kop daar rondom te kry. Maar, en dan is daar twee mense wat, en dit is nou nie my eie persoonlike opinie nie, hierdie is wat ek meestal op sosiale media sien, die twee mense wat die meeste mense se vingers na toe wys in terme van wie eintlik verdien om gedissiplinêr te word, is Boemziele van Dam, wat iemand se persoonlike kontakpersoonhede valslik op sosiale media bekend gestel het en daai ou se lewe baie probleme veroorsaak het. En toe en ander redes ook rondom hoekom mense vingers na haar toe wys, en dan ook hulle jeugleier wat die hele Swaizer-Reineke storie, die vuurhoutjie daar in die brand gesteek het. Wat nou aangestel is door die skadu-kabinet van die en altyd van hulle kom ook van 'n baie spesifieke denkskool af, en dit is die intersectionalist linkse denkskool. Maar er is nou gepraat van intersectionaliteit in die linkse denkskool, as ons nou bietjie na die internasionale nuus gaan kyk, dit is, ons sien die praktiese effek van die intersectionaliteit en hierdie verskriklike denkwyse, en eintlik hoe dit maar op die ou ende redelik fascisties is, en dis 'n sensuur. Hulle is besig om mense te stil te maak wat nie met hulle saamstem nie. Ja, en dan kan ek net om vinnig daai af te sluit, en jy kan dit presies ook sien, hierdie burgeroorlog binne die DA en hoe hulle vir Helen Zille hanteer in die afgelope tyd. Jy kan presies sien waar daai divide inkom. Maar nou kom ons kyk bietjie internasionaal oor die groot gesoute dam. En kan kyk ons na Amerika toe. So ek dink 'n paar van ons luisteraars behoort vir hom te ken, Steven Crowder. Hy is die grootste, as jy kyk na die hoeveelheid ondersteuners wat hy het, is hy die grootste konservatiewe YouTuber. Hy maak politieke video's, hy is 'n komediant, hy is nie 'n nuusleser nie, hy sal eerder analise doen, amper soos wat ons doen. En maar met 'n grappige element. Definitief. Ons probeer. En ja, ons kom daar. Maar ja, so hy was nou die afgelope week in die nuus, van daar was 'n groot herrie opgewek rondom hom in terme van, daar's 'n ander ou wat werk vir Vox, ook 'n Amerikaanse media huis. Linkse Amerikaanse media. Ja, baie soos duidelik linkse media huis. En so Steven Crowder, hierdie ou wat vir Vox werk, maak ook politieke video's vir Vox, en Steven Crowder het nou waar hy maak amper elke dag 'n video stel hy vry. Maar op dieselfde tyd, hy het nou al 'n paar video's gemaak spesifiek waar hy hierdie ou se video's analiseer en dan punte maak teen hom en vir hom teen hom argumenteer. En toe laasweek nou het hierdie ou van Vox, Carlos Maza, het hy
groot reeks tweets gemaak van waar hy sê hy het nou lank genoeg, hy het 'n dik vel, maar hy het nou lank genoeg hierdie geïgnoreer. Steven Crowder val vir hom aan persoonlik en hy teister hom direk en hy sê hierdie is 'n regular occurrence en dis besig om vir hom regtig baie probleme in sy lewe te veroorsaak. Hy sê dit is homophobic, hy sê dit is regtig teistering teenoor hom as 'n persoon. En dit het 'n groot storm veroorsaak. Daai tweets van hom het duisende retweets gekry. Almal het daaroor gepraat. Ben Shapiro, almal het ingekom in die gesprek in. En toe op die ouend het YouTube gereageer en hulle het eerstens gesê hulle kan nie stappe teen Steven Crowder neem nie want hy breek nie die reëls van die web. Jy behoort te kan sê wat jy wil sê. Maar toe op die ouend toe het hulle later na daar klomp ander media huise op die waantjie gespring het, in beskerming van Carlos Maza. Het hulle toe op die ou het al Steven Crowder se video's gedemonetize. So dit beteken hy kan nou geen geld meer van sy video's afmaak nie en dit beteken sy kanaal is nou heeltemal afhanklik net van ondersteuners wat geld gee. So die interessante punt vir my is die feit dat daar eintlik maar besluit word wat is geldige opinies en wat is nie. Wanneer iemand absoluut radikale mening gee aan die linkerkant en dit sien ons wêreldwyd. Ongelukkig glo ek dat dit ook maar 'n impak het op Suid-Afrikaanse politiek. Wanneer iemand internasionaal besluit wanneer een van die mediahuis besluit hierdie persoon mag nie stem nie, dan word die persoon net stilgemaak. En iemand te ontplatform het so populêr geword. Dis nie YouTube se reg om te besluit wie mag wat hoor nie. En verder as dit is so onkonsekwent in hulle reëls. Ja, dis presies weer eens Paul wat jy altyd na verwys hierdie dubbelstandaard wat ons sien en nou is YouTube besig om dieselfde praktyk en hierdie selfde week wat hierdie goed met Crowder gebeur het ons nou begin sien dat YouTube het begin om geskiedkundige, so met ander woorde dokumentêre oor Nazi-Duitsland te verwyder op YouTube, want hulle sê dit strook nou nie met selfs hele kanale in party. Ja, nou wat verskriklik hiervan is YouTube is letterlik besig om soos die Nazis die geskiedenis uit te vee en uit te wis en dis regtig verskriklik. Net oor dat mense dalk 'n bietjie ongemaklik voel of ons weet nie eens eintlik hoekom presies nie. Ek bedoel dit is letterlik iets wat meer amper 80 jaar terug gebeur het. As jy nie geweet het dat geskiedenis is ongemaklik om te lees nie, het jy nog nooit 'n geskiedenisboek gelees. Presies. Ek bedoel in Kensington in Engeland het hulle van die plekke waar dit gebom is, het hulle net so gelos. Dit is nou al 80 jaar na die Tweede Wêreldoorlog, maar hulle die deure vol die eystermerke en die patrone het hulle gelos om vir mense te wys. Kom ons doen nooit weer goed soos hierdie nie. In Duitsland is daar verskeie kerke wat hulle die dakke nie weer opgesit het nie, omdat dat jy ook kan inloop en die vernietiging kan sien van oorlog. Die konsentrasiekampe bestaan nog steeds in Duitsland as half 'n monument tot die feit dat ons moet onthou waar ons vandaan kom en die boosheid wat daar binne in die mense is. Paul, ek en jy het gebly 'n blok van Milnerstraat af in Pretoria met ander woorde verstaan dit letterlik. Ek bedoel, mens kan nie so sensitief wees vir elke liewe ding wat om ons gebeur nie. Maar nou ja, julle kom ons sny dalk hierdie episode af met dan op 'n positiewe noot. Van my kant af iets wat my oog gevang het is ek het gesien dat Solidariteit is besig met 'n ongelooflike groot projek en ook een wat redelik baie media aandag geniet het hierdie afgelope tyd. En hulle is letterlik besig om hulle praat van 'n netwerk van werk, met ander woorde 'n pipeline te maak vir almal om letterlik deur skool te kan gaan, te kwalifiseer en werk te kry binne hierdie netwerk. En dit is regtig ongelooflik om te sien hoe selfdoen besig is om te floreer in Suid-Afrika, hoe ons besig is om alternatiewe planne te maak en oor die staat absoluut misluk en dit is maar ongelukkig die toekoms en waarin ons moet beweeg. Ja, ek dink vinnig my af dit is eenvoudig so Suid-Afrika moes meer federeer, ons moes nader aan 'n federasie gewees het ek wil al 120 jaar, maar ons was dit nie en dis nou maar net besig om te gebeur uit die privaat sektor uit. So mense gaan in elk geval besig om jou sekuriteitsdorpe te kry, mense privatiseer skole, hulle privatiseer paaie, meer en meer gaan dit in elk geval gebeur en as die staat nie vir jou aanvanklik toestemming wil gee nie, kan hulle later vir jou erkenning gee. En ek dink dis juist dit van my solidariteit. So ek sien, jy sê dat die storie self het jou oog gevang, maar wat my oog gevang het was definitief die media reaksie en sosiale media reaksie daarop, wat eintlik vir my so ongelooflik net insiggewend was. So wat vir my ongelooflik insiggewend was daar is die feit dat die teenreaksie in terme van die teenargumente wat hulle teen het gebruik. Die mense wat sê maar hierdie gaan nou lei tot apartheid of hierdie is rassisties of Jonathan Jansen wat sê jy bou 'n enklawe. Ja. Nou, eerstens, hierdie is vrywillig. Hierdie is die privaat sektor. Jy kan nie om die ironie so is om vir mense te forceer om vir hulle te sê wat hulle moet doen met hulle private geld is wat
fascisme is. Dit is wat 'n tiranniese staat doen. En dit is wat die mense ondersteun. En ek ondersteun die vryheid van mense om te doen met hulle private geld wat hulle wil. En as daai geld gaan om hulle taal en hulle kultuur te preserveer, dan sal ek hulle 100% ondersteun of hulle nou pers, blou of swart. En wat mense nie verstaan nie is hierdie mense lewe in Suid-Afrika, so hulle gaan kwalifiseer in Suid-Afrika, hulle gaan werk in Suid-Afrika, met ander woorde hulle gaan Suid-Afrikaanse produkte koop en hulle gaan Suid-Afrika se ekonomie help bou. Dit is regtig nie so vrek eenvoudig soos wat mense soos professor Jansen probeer uitmaak nie. Ja, nou ja, net 'n stukkie blinkkant bo van my kant af. Ons het so voor die verkiesing het ons tussen ons 3 'n verkiesingskompetisietjie gehou. Ons het gekyk wie is die naaste wat raaiskote betref en ons het vandag 'n vriend saam met ons in die ateljee. Hierdie vriend is swarerig, is oud en is bietjie van 'n skerp stem. Te skerp stem. So ons het ons en dit is waarmee ons voorouers hier aangekom het. 3 ships. Nou goed, ons het gekyk wie was die naaste met hulle raaiskote. So vir die ANC, Daniël, het jy die naaste geraai? Jy het gesê 56%, Ernst sê 55%, ek sê 60%. Vir die DA was ek die naaste, jy het altyd gesê 24%, ek het gesê 23%. En vir die EFF, Ernst, was jy die naaste, jy het geraai 12%, ek het geraai 9% en Daniël het geraai vat verlof of Wees op wittebrood. Wees op wittebrood. Nou ja, langs die rekord ons elkeen het een party reg geraai. So dit is dalk net reg dat ons hierdie prys tussen ons deel. En nou ja, dan sluit ons hierdie episode op daai regte blinkkant bo, want dit blink inderdaad van hier waar ek staan. Ons sluit op daai blinkkant af, soos Ramaphosa oor Cyril Ramaphosa se mandaat en sy wonderlike impak op die ekonomie, is hierdie episode nou vir eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te nonsens die gesprek voor te sit in die kommentaarafdeling. Ondersteun gerus ons Patreon as jy van wat ons doen, dit sal ons help om net so bietjie te groei en nog dinge te doen op ons program. Jy is ook welkom om ons 'n resensie te los met jou klagtes en gedagtes of gesels met ons op sosiale media.